Jy kyk Cindyrella se Spieëlkas. Ontmoet ons Cindyrellas. Ontmoet Cindy. Cindy Brits is 'n besigheidsvrou van formaat. Sy is 'n entrepreneur spesialis. Sy gee opleiding aan entrepreneurs om hulle besighede optimaal te laat floreer. Sy is ook 'n voorloper in die vroue bemagtigingswêreld met haar eie storie. Ontmoet Lorraine. Lorraine het 'n groot hart vir die bemagtiging van vrouens. Weens haar lewensgesegde, moet nie 'n boek oordeel by sy voorblad nie. Wees jouself en leef jouself in jou vel en skoene, want jy is dit werd, vrou van God. Saam is hulle 'n towerspan wat vrouens se lewens verander en bemagtig om hul beste self te wees. Kyk saam met ons, Cindyrella se Spieëlkas. Ons is tans aanlyn met Rikkie vanuit Kimberley. Welkom by ons, Rikkie. Baie dankie. Rikkie, sê vir my, wat is die hoofrede hoekom het jy ingeskryf? Okay, weet jy Cindy, ja, ek moes nou laas jaar by die NIK aangesluit Junie maand en hulle het op hulle webblad het hulle uitgesit van die kompetisie en ek het actually by die agterdeur gesit toe ek het of die selfie foto geneem het. En ja, ek het toe nou ingeskryf en Christel het my, dink ek so 3 weke terug gebel, Christel my en ek het regtig amper van my stoel afgeval. Toe sy vir my sê, wie praat en van waar af sy bel, want in 'n miljoen jaar het ek regtig gedink dit sal met my gebeur, dat ek op so iets sal wees dalk nie. Ons is baie bly dat jy wel die kans gevat het, die kans in 'n miljoen jaar, en hier is jy by ons in Cindyrella se Spieëlkas. En nou gaan ek jou oorhandig aan Lorraine, want ons wil graag jou storie ook deel met ons kykers. Hi Rikkie, so vertel my 'n bietjie meer, wat verwag jy van hierdie hele ondervinding? Ek dink, enige vrou dink sy kan 'n make-over doen met 'n make-over in die eerste plek. Weet jy wat, ja, ek het net met die inskryf ook, het ek net gevoel, weet jy, ons het nog al 'n rowwe jaar agter die blad gehad, die vorige jaar, as ek het so kan sê, van 2016 tot 17. Sissie was maar regtig aangeafstiek geweest, dit was 'n gehoor van die een plek na die ander plek. Sy het nie 'n verskriklike siekte gehad nie, maar die immuunstelsel was so sleg en af geweest dat, ja, ons het 'n hele jaar lange proses met die kindjie deurgegaan. So ek moet nou sê, deur dit alles het ek het nie 22 kg ook verloor. Sure. Ek is besig om 'n nuwe klerekas nog aan te skaf. Maar ek dink dit was totaal oor, weet jy, dit was maar net stres en inslaap en alles wat ek toe nou ook gedink het, jy weet, ek kan eintlik doen met 'n make-over dalk. Dit kan enige vrou goed doen. Ja, natuurlik, en dan seker saam met dit bietjie pamperlang. Ja, definitief. Okay, so vertel ons gou, hoe oud is jou kinders? Weet jy, Johan word hierdie jaar 5, hy's nou 4 en Lionel het actually nou maart maand het sy 9. Okay, so dis nog al daai baba vetjies wat jy afgeskit het. Weet jy, ja, die baba vetjies, almal wil natuurlik by my weet, is dit my produkte wat ek gebruik het. En ek kan eerlikwaar, kan ek nie sê dis dit nie, want dit was nie dit gewees nie, ek wens ek kon dit sê. Maar ja, dit was nou maar net, ek dink dit was net as gevolg van 'n regtig baie moeilike jaar en stres en inslaap en al daai goedjies wat saamgepaard gegaan het. Maar ek is baie dankbaar daarvoor, maar ja, mense het nou 'n hele nuwe klerekas en alles nodig vir dit. Dit klink of ek kla wel oor gewig verloor, maar ek dink mense wat gewig verloor besef, op die einde van die dag moet jy 'n hele klerekas kry ook. Rikkie, dit was lekker om saam met jou te kuier. Ons gaan jou wel volgende keer as jy in studio by ons in lewende lywe. Maar tot dan was dit lekker om jou te ontmoet. Dankie ook, mooi bly. Bye. Was dit nou 'n ervaring om met Rikkie te gesels, sommer aanlyn? Ja, uit Kimberley uit. Ja.
En hier gaan jy nou handig te pas kom aangesien jy 'n gekwalifiseerde voorkomskonsultant is. Ek moet nogal sê, ek kan nie wag vir 'n transformasie nie. Ek stem saam. Dis reg. Ek kan nie wag nie. Kom ons gaan. Ons gaan. Good day, I'm Adele de Toy and I'm the Marketing Manager at Unique Health and Beauty, and joining me in studio today is a beautiful woman, Angelique de Toy, author, guest speaker and businesswoman, and we're going to talk about the power of direct selling. Welcome Angelique. Thanks Adele, so wonderful to be here. So Angelique, you have an exceptional story in that you left school at the age of 14. Tell us a little bit more about that. You know, Adele, I don't think my life story is too different from many of the people in our nation today. People who have been unable to have an education and have probably lived on the poverty line for most of their lives. And that really was my story. Having to leave, home and go to school at the age of 14, going to 13 different schools from grade 1 to standard 6 left me with a lot of instability in my life and wondering what my future was going to hold. Certainly I had no self-confidence. Areas of self-image and self-belief were really lacking in my life. But then, you know, there are some significant things that happen in our lives that really make the difference. So how did you get into contact with direct selling? You know, every time I share my story, I always say that I stand on the shoulders of very wonderful people that have made a difference to my life. And one of the women happened to be a woman that was involved in direct selling. But there I was with no education, no sense of self-worth, no sense of self-belief. And I thought, well, how on earth am I going to make this work for me? And she really just gave me the idea that all I needed to do was go along. But because fear drove my life, I always used to put off everything. And like Shonda Rhimes said, never say yes to anything. But this particular opportunity I thought I would go along to. And so I put fear in my pocket. And I went along to this business opportunity meeting where I just met this group of very enthusiastic people, a hall full of passionate people. And this woman ran up on stage and she shared her story. And this is where I was, this is where I am, and this is where I'm going. And she said, is there anybody in this auditorium who would like to earn a 6-figure income? I didn't even have 6 rand, let alone understand what a 6-figure income could look like. And yet I found myself slipping up my hand, and you know, all of these years later I've realized that opportunity is not something that one day comes. Opportunity is something that is here. All we have to do is be available and say yes to the opportunity. And so she introduced me to the wonderful world of direct selling. She linked me up with a sponsor who showed me everything I needed to know about the business. And what I learned with direct selling is you don't have to be brilliant, you don't have to be educated, you don't have to be smart, you don't have to be any of those things, except you need a passion and a desire to succeed. And I had lots of that. And so she really built into my life everything I needed to know, one step at a time, about this business. I can't tell you what it was like when checks in those days, when the very first check that I received for my hard-earned money and my work being in my own business was the most joyful experience I could tell you about. So you've been involved in Unique for a couple of years. What makes this business so special? You know, you are so right when you say it is a special business. There is something, I believe, in the legacy of this business, having been around for 46 years. But more so than that, there is something about the people that are in this business. You know, you can have the greatest products, and we do, but it's the people that really make the difference. And there is a loyalty in this business, and there is a commitment in this business, not only to Unique, but I believe to the tradition of rooibos, because it's so part of the South African culture. And so for the last 10 years of my life where I have been involved with Unique, it has been such a very beautiful experience. And I think too, it's because the message is so profound, and that is that we can make people more healthy, more wealthy, and more beautiful. And we see it every single day. So that whole vision of Unique to create life-changing opportunities every day is seen in people's lives every day, and I think that's what makes it so inspirational. Wow, Angelique, thank you for that inspirational message, and thank you for your time today. It's been my pleasure.
vandag se episode het Ricky van Kimberley al die pad kom kuier. So ons het haar vanoggend vroeg al op die lughawe gaan haal en ons is besig met haar transformasie. Ons gaan nou begin met Ricky se transformasie hier by Forever Young Medispa in Kempton Park. Ek is so opgewonde om te sien wat hierdie resultate gaan wees. So Ricky, wat ek nou gedoen het, is ons is nou besig om jou hare te lig. Ons wil net 'n klein bietjie lig hê, ons wil nie hare blond hê nie. Net sodat as ons die rooi kleur opsit, dat hy 'n kontras sal hê tussen die bruin en die rooi, sodat dit nie net 'n kleur is wat net 'n skakering afgee nie. Saam met my is Elora van Forever Young Medispa. Elora, baie welkom. Baie dankie. Okay, so ons het Ricky nou ingeboek by jou vir 'n halwe dag. Yes. Wat gaan ons met haar hare doen? Nadat ons na haar hare gekyk het ek besluit dat dit 'n goeie idee sou wees om 'n balayage op haar hare te doen. So dit is baie soos 'n aanbrei, behalwe dit gaan 'n bietjie hoër en daar's baie meer vloei in die kleur. Okay, so wat gaan jy met haar kleur verander? So Ricky het op die oomblik donker hare wat baie goed by haar velkleur pas. Ons wil graag net 'n bietjie beweging in haar hare hê en daarom gaan ons dan nou 'n klein bietjie rooi ook in haar hare sit met die balayage. Okay. En dit gaan nog steeds wel maklik wees om elke dag te kan doen. Dit is 'n baie maklike styl, sy is 'n mamma van 2. So ons wil altyd iets hê wat gerieflik is, wat vinnig is en hierdie haarstyl is definitief presies dit. Okay, wel ek kan nie wag om te sien nie. Ons het besluit om Ricky bietjie te verras met 'n nuwe uitrusting. Sy het glad nie 'n idee wat ons in gedagte het vir haar nie. So kom ons gaan leer bietjie in by Esther by Velesti, ook in Kempton Park, en dan gaan kyk ons bietjie wat het sy vir ons. Hallo Esther. Hi Lorentjie. Dit is my lekker om weer te kuier in jou pragtige butiek. Altyd lekker om julle hier te hê. So vandag, Ricky is nou nie saam met my hier vandag nie, ons wil haar verras. So ek wil sy met 'n idee hê van wat ons vir gaan beplan hê. So Ricky werk by haar huis. Sy werk van haar huis af. So sy is nie in 'n kantooromgewing nie. So ek wil graag hê ons moet ietsie vir haar kies wat by haar liggaamsvorm gaan pas en wat ook sy kan gebruik om haar denim mee te opdress of te casual te maak. So ek sê ietsie versatile vir haar. Goed, ek glo hier's baie om van te kies. Dit lyk so. Ja, want met 'n denim kom jy so ver. Ja, so met 'n denim kan jy kan veral met 'n donker denim, jy kan hom of smart casual maak of jy kan hom baie casual maak. So dit gaan afhang van jou skoene, hoe jy hom gaan dra en ook jou toppies en dan baie definitief jou accessories. Absoluut, absoluut. Nee, dis reg. Goed, jy het nou 'n idee hoe sy lyk. So jy gaan weet watter kleure haar gaan komplementeer. Ek dink ons is reg om te kies, Lorraine. Okay, Esther se Ricky het 'n diamant liggaamsvorm, so ons moet dit net in gedagte hou. Lorraine, verduidelik net gou vir ons presies wat is 'n diamantvorm? Ekskuus Esther. Ek is al by haar outfit. Okay, so 'n diamantvorm is as ons deel die liggaam in 4 dele op. So skouers, middel, heupe en thighs, duie. So die deel wat die grootste is, bepaal jou liggaamsvorm. So in Ricky se geval, haar silhouet, haar duie is die grootste. So ons wil daai deeltjie nader laat lyk en bietjie
bo meer balk inbring Voller- as ek dit so voller kan maak, voller maak, sodat sy daai balans het van 'n hourglass. Goed, Want soos jy weet, al die klere gaan oor illusie. dit is So ons gaan daai in gedagte hou. okay. Nee, dis goed. Dan weet ons nou wat is 'n diamantvorm. Okay, gaan jy my in jou rakke laat inval? Jy mag met die grootste liefde. Okay, kom ons gaan. Goed. Welkom by vandag se besigheidswenke op Cindyrella se Spieëlkas. In vandag se dae hoop ek en ek glo dat meeste besigheidseienaars besef dat hulle nie net in hulle besigheid moet belê nie, maar ook in hulle self. As ek praat van in jouself belê, is dit lees boeke, doen 'n kursus en deesdae is dit so maklik, jy kan sommer aanlyn gaan en aansluit by 'n kursus en jouself so verbeter en in jouself belê, want dit wat jy leer, kan jy weer uitbrei en in jou besigheid terugsit. So 'n boek wat ek sal voorstel om te lees is The Richest Man of Babylon. Dis 'n maklike leesboek. Jy kan hom binne 2 aande klaar lees en dis baie insiggewend. Dit is eintlik so maklik en belangrik dat my 10-jarige is besig om hom te lees. Ons wil daai fondament reg lê. En die ander een ons het al daaroor gesels is om verhoudings te bou. En die maklikste manier is, ja, jy kan met sosiale netwerk mense ontmoet en besighede ontmoet, maar dis ook belangrik om na besigheidsnetwerk vergaderings toe te gaan. Byvoorbeeld, ons het elke maand die Diva Netwerk besigheidsvergadering waar verskeie entrepreneurs bymekaar kom en hulle deel nie net idees en ruil besigheid uit nie, maar ook wenke vir besighede, maar hulle bespreek struikelblokke en uitdagings wat elkeen in hulle besigheid ervaar. Op 'n sekere stadium in jou besigheid is jy in jou eie kokonnetjie vasgevang en dit voel vir jou of dit net jy is waarmee sekere goed gebeur. As jy jouself blootstel en uitgaan, mense ontmoet en by daai plekke is en dit bespreek, kan jy sien, weet jy wat, is nie net ek wat dit mee gebeur nie. En dit is wat ander mense gedoen het om dit te oorkom. En dit maak dit vir jou soveel makliker dan om eerder net te gaan op raad en te sê, dit maak meer sin. En baie keer as jy die probleem sê, hardop vir iemand anders, kom dit op by jou self, die oplossing kom self by jou op en jy kry dit. Maar jy kan ook terugvoering kry van ander besigheidseienaars. So dit was vandag se besigheidswenke op Cindyrella se Spieëlkas. Volgende week gesels ons verder. Ek is so jaloers, want haar lashes gaan so mooi lyk. Kyk net hier. Dit lyk so mooi. Hoe voel dit? Dit voel baie gemaklik. Ek sou nie gedink het ek het 2 ure hier gelê en iets het gebeur nie. Het jy so 'n bietjie geslaap? Nee. Jy het nie 'n lash snap gevat nie. Glad nie 'n lash snap gevat nie. Ek het dit baie geniet. Wel, ek is seker die kykers kan nie wag om te sien wat die eindresultaat is nie. Ek het die perfekte outfit vir haar. So, kom ons gaan trek haar aan. Kom ons gaan. Dis tyd julle. Ons gaan nou vir Rikkie reveal of haar nuwe transformasie is hier. Bestie, bring haar in. Dit is tyd. Ons kan nou nie meer wag nie. Reg. Rikkie, asseblief. Kom. Liewe kykers, dit is die nuwe Rikkie. So Rikkie, is jy reg? Kom ons kyk.
Sjoe, okay. Wow. Verskriklik mooi. Ek is baie verskriklik mooi bygesit. Dit lyk baie mooi. Rikkie, saam met hierdie het ons 'n paar verrassingkies vir jou. Aniek het vir jou 'n pakkie gestuur en dan Esther het vir jou hierdie toppie en die oorballe vir jou geskenk. Wow, baie dankie. Sjoe. Baie daarvan. Baie dankie. Dankie ook vir al van julle se moeite. En ons het gesê jy is 'n unieke konsultant en jy ken die produk en ek is seker jy kan buitendien nie wag om te sien wat daar binne is. Ja nee, kyk ek sien baie uit na my pakkie. Ja, ek het al 'n hamper van 'n Nico gekry en kyk hulle pakkies is regtig awesome. Dis iets om daai te sien op. Jy kan nooit genoeg Aniek hê. Nee, jy kan glad nie. Jy kan glad. Daai vernuwingsroom van hulle is regtig waar amazing. Al hulle produkte, weet jy wat Lorraine, die Forever Young, al die produkte is regtig iets wat enigiemand kan gebruik en hulle sal net gelukkig wees op die ou end van die dag. Dit is regtig iets waarna iemand kan kyk om te gebruik. En weet jy Lorraine, selfs die tees regdeur tot by rescue produkte en die gesondheidsreeks, daar is iets wat elkeen in die huisgesin kan gebruik. Dis 'n moed in enige huis. Dit is 'n moed. Rikkie, en jy is nou al 'n geruime tydjie 'n konsultant. Is dit vir jou lekker? Is dit die ideale beroep wat jy sal aanbeveel? Weet jy Lorraine, buiten dat ek mos nou 'n unieke konsultant is ek ook 'n boekhoudster. Ek doen personal payroll, maar ek moet eerlik erken, die unieke is my passie. Ja, dit maak 'n verskil. Die verskil wat jy mense se lewens maak. Dit is wat daar's geen reward wat geld daaraan kan sit nie. Dis 'n feit. So ja, dis waar my passie lê. So as enige van ons kykers moontlik belangstel om deel te raak van die unieke familie, wat sal jy sê moet hulle eers doen? Wel, eerstens gaan jy kyk, jy gaan Google en jy gaan Aniek se webwerf gaan jy www.aniek.co.za. Jy gaan daar Google, jy kan daar aanlyn navraag doen om 'n konsultant te word. Maar natuurlik kan jy altyd die konsultant in jou area kan jy ook kontak. Soos ek werk eintlik reg oor Suid-Afrika, nie net in die Noord-Kaap nie. Maar jy kan enige persoon wat jy kontak mee kan maak. 'n konsultant kan jy deurwerk, maar natuurlik hoofkantoor verwys ook die mensies na daai konsultant in daai spesifieke area wat ook baie lekker is. Dis so maklik. Kyk hieronder is hulle besonderhede, kontak hulle. Kyk op hulle Facebookblad, gaan op hulle webwerf. Toe het julle dit kykers nog 'n baie suksesvolle transformasie deur Cindyrella se spieëlkas.